preferă să aleg anumite cu plante de nanilivă, dacă am mai rău să treacă după anilie și... Ia, bai, opera, story. Roade, waterfair, aftermate. Ia. Bă, văd o stâne, n-am aflat, m-am lărăt rien. Nu mai puteți vedea un fertilizer ai destroyed. Ons saam brein en hulle laai ons beeste uit dit koop en dan gaan hulle nou ander koop. Ja. Al die waterbarone. Dit so, lyk as ek die waterverhou trek. Ek maak nou maar net skoon hier die ou waterverhou, so gaan nie baie diep nie. En ja, ons trap mielies, al mielies uit. Maar eerder dit as wat hierdie hele area onder water is. So ja, die water gaan nou in hierdie rytjies afkom as het reen. En die water verhou af na die culver toe daar onder die pad. So ja, dit is maar deel van die boerdery hier. In die dit is, is dit nou net in die delta of waar nie. Ek neem maar aan is al oor Amerika die water drein altyd sy. So, wel, in die geval gaan nou van die water daar in en dan na die lake toe. Ander gaan af met die water verhou. Van all the way south. So, ja. In die mielielande doen en dan gaan ek na waar ek die soeilande geplant het.